Goeiemôre. 'n Interessante vraag. Iemand vra, hulle sien op die movies en Amerikaners praat van downtown. Ek het ook al op van my video's gepraat van downtown Nashville of die downtown White, wat dit is. Wat beteken downtown? Waarvan praat hulle? Waar kom dit vandaan? So downtown beteken jy praat van die financial hub. Soos in Pretoria, as daar Pretoria sentraal, sentraal Pretoria, jy weet, om die plein en waar al die besighede eers was, as jy dit na die terme wil gebruik, sê jy daar in downtown Pretoria. Dit beteken die finansiële hub of die business area, business CBD dan ook van 'n stad of 'n dorp. En dit kom van in die 1800s af, van New York City af, dit het daar begin. So, New York City self, as jy vat Manhattan Island, is noord-suid, is 'n lang eiland wat noord-suid loop. Nou die begin van New York City was die suidelike punt van Manhattan Island. So as jy die map kyk, dan wys dit mos down en noord is up. En so het hulle later begin expand in die 1800s, early 1900s, expand noord, al hoe verder noord van Lower Manhattan af. Is ook genoem Lower Manhattan. Maar dit was downtown New York was nou daai punt gewees, die suidelike punt. En soos die geboue en goed noord expanded, toe word daai gedeelte uptown. So jy gaan sien as jy in New York in die mall en goed ry, dan wys die direction is uptown en ander direction is downtown. Maar omdat dit daar begin het en die mense het dit nou begin, jy weet, daar bly mos wel miljoene mense in New York City. Toe word die term begin in die hele in die late 1800s, begin 1900s, toe begin hierdie term te versprei reg oor Amerika. Soos die mense maar trek uit New York uit en sulke plekke, begin die terme ook saam met hulle gaan. So nou enige dorp of stad, as jy praat van die Central Business District, dat jy weet daar waar die besighede is, en sê jy downtown, downtown Nashville of downtown Texas of wat of nie Texas nie, Dallas, jy weet, die stede self of die dorpe. Party plekke het eintlik signs wat wys to downtown. Dis al wat dit sê. To downtown. En moet jy weet, as jy daai pyltjie volg, daai pad, dan vat dit jou na die senterpunt van die stad toe. Gewoonlik is dit waar die kerkplein is. Meeste klein dorpe in Amerika, wat interessant is ook, so jy sien hulle plein lyk amper, meeste van hulle lyk baie dieselfde. In die middel, daar waar die plein is, is 'n sirkel. Binne in die sirkel staan die stadsaal, die hof is daar binnekant en dan om die sirkel is daar nog gebouetjies en daar is aan die oorkant van die pad, obviously, is daar nou, weet, winkeltjies en gebouetjies en so aan, maar gewoonlik almal se City Hall, hulle noem ook hulle praat van City Hall. Hulle City Hall is daar in die middel, in die plein, soos ons die kerkplein noem. Het hulle City Hall en dis waar gewoonlik die stadsraad in is en die hof is daar binnekant en so aan. En maar nou deesdae met moderne stede en goeders kry jy aparte howe, jy weet, is aparte geboue en so aan. Maar baie dorpe vol. So as jy in Amerika kom en jy hoor die term downtown, dis al wat dit beteken. Jy gaan in die middel van die stad in, daar waar die business district is. Dis iets interessant vir vandag en hierdie dag. Cheers.